Watter een van die volgende is nie 'n toepassing van die Doppler-effek nie? Die korrekte antwoord is A, 'n ligmeter. 'n Ligmeter meet die intensiteit of helderheid van lig. Dit het niks met die Doppler-effek te doen nie. Dit gebruik eenvoudig 'n sensor om die hoeveelheid lig te meet. A is dus die korrekte antwoord. Kom ons kyk na die ander opsies. Hoe werk 'n bloedvloeimeter? In eenvoudige terme: ultraklankgolwe word uitgestuur, daar is weerkaatsing vanaf die bloedselle, die frekwensieverskil word gemeet en op grond daarvan word bereken hoe vinnig en in watter rigting die bloed vloei. C verwys na die meting van 'n fetus se hartklop. Nou dit gebruik ook die Doppler-effek om dit te bepaal. Dit is meer gevorderd as 'n bloedvloeimeter en kyk na die kleppe van die hart. Maar in kort, die Doppler-effek word gebruik om die hartklop van 'n fetus te bepaal. Laastens D, radiogolwe weerkaats van die motor. Die frekwensieverskywing word gebruik om die spoed van die motor te bereken. D verwys na radar. Radar staan vir Radio Detection and Ranging. En dit berus op die Doppler-effek. So die enigste opsie wat nie die toepassing van die Doppler-effek illustreer nie, is A, die ligmeter.